Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag aand. Ek hoop julle het 'n baie baie lekker dag gehad en dat julle nou reg is om hierdie aand te betree. Daar's maar niks so wonderlik soos om net te kan aan die slaap raak met die wete God waak oor ons nie, of wat sê ek? Kom ek bid vir ons. Here, baie baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir elke boetie en sissa weer eens vanaand te kan bid. Here, dat is vir my niks so lekker soos om vir hulle te kan bid nie, Here. Want ek weet elkeen van ons het 'n gebed nodig, of dit nou 'n kort gebed is, lang gebed. Liewe Here, elkeen het gebed nodig. So ek bid, Here, en ek sê vir U eerstens dankie. Dankie vir hierdie dag wat U in ons lewens toegevoeg het. Vader, baie baie dankie vir alles wat ons kon doen, vir die krag en die wysheid wat ons ontvang het om dit te kan doen waarvoor ons geroep is. Vader, vir die aand wat voorlê, bid ek dat U elke boetie en sissa sal toevou in U arms. Ek bid dat hulle aan die slaap sal kan raak sonder dat enige iets onnodigs hulle weerhou om te slaap. Ek bid, liewe Here, dat daar 'n stilte sal wees in hulle gedagtes en in hulle harte. Vader, ek bid om asseblief kalmte oor hulle te stort. Ek bid, liewe Here, vir rustigheid tydens elke een se slaap. Liewe Here, mag hulle nagrus soet wees en mag hulle goeie rus inkry. Vader, ek bid dat U asseblief elkeen sal beskerm deur hierdie aand en asseblief vir elke een veilig hou deur hierdie nag. In Jesus se kosbare naam is dit my gebed vir elke boetie en sissa vanaand. Dankie Here. Amen en amen. Julle moet baie baie lekker slaap en ons bid môre weer saam. Totsiens julle. Bye bye.